Net na 10 gisteraand het 'n doodmoeg man op die SAIK verskyn en aangekondig dat die regerende ANC Februarie maand se motie oor grondonteiening sonder vergoeding nou tot stemming wil bring in die parlement. Sommer nou, nog voordat die parlementêre komitee wat die kwestie moet bekyk, sy laaste openbare verhoor gehou het en lank voordat die komitee gesê het of hy glo 'n verandering in die grondwet is hoegenaamd nodig. Agter die afgematte man op TV het 2 ANC vlae gestaan. 'N Suid-Afrikaanse vlag was nêrens in sig nie. Hoe gepas. Die moe man, self in 'n ANC golfhempie gekleed, was natuurlik Cyril Ramaphosa, wat sowaar die nasie toegespreek het, nie as president van die land nie, maar as president van die ANC. Hieraan het ons nou al gewoond geraak. Partye en state het een geword, verenig in disfunksie. Hoewel die ANC net 249 setels het uit 400 in die parlement, het die rooi duivels van die EFF lank al beloof om die ANC met sy 25 LP's te help om die 2/3 meerderheid te kry wat nodig is om die grondwet te verander. Onthou, die plan wat Ramaphosa gisteraan so lusteloos voorgesit het, is die laatnag basterkind van die ANC en die EFF. Met die bevrugting was albei desperaat en magsdronk. Ons sal egter die kind moet grootmaak. Die ANC glo die verandering van die grondwet sal om die verkiesing volgende jaar laat wen, omdat hulle nou swart kiesers finaal kan wys die dag van afrekening is hier en swart armoede en grondloosheid se dae is getel. Dit is die laagste vorm van siniese politiek. Dit is nogmaals leë beloftes oor armoedeverligting. Die ANC jaag nogmaals verwagtinge by gewone mense op. Die ANC is bestem om nogmaals die mense van hierdie land teleur te stel. Onthou nog 'n ding. Ramaphosa beloof dalk hy is self verbind tot ekonomiese groei en versigtige grondgrype as daar so ding is. Maar net soos dit 'n fout was om die huidige grondwet te skryf met 'n Mandela eerder as 'n Zuma in gedagte, moet die voorgenome grondwetwysiging gedoen word nie met 'n Ramaphosa in gedagte nie, maar 'n Malema wat vir die gevolge van sy dade absoluut geen vrees dra nie. Die enigste moontlike positiewe uitkoms van hierdie gebeure is dat oppositiekiesers nou sal seker maak dat hulle volgende jaar dou voor dag al by die stembus staan.